As 'n mens daarna kyk en jy gaan kyk na wat huidiglik in Suid-Afrika aan die gang is. Ons kyk na justisie in Suid-Afrika wat lankal as 'n wapen gebruik word, wat 'n wapen geraak het om te kan diskrimineer binne die grense van die sogenaamde toepassing van die wet. Want dis hoe die persoon wat die wet moet interpreteer of die wet moet toepas, 'n interpretasie daarvan waar die eintlike werklike probleem dan lê. 'n Wapen, die justisie, wat gebruik maak of diskrimineer in terme van velkleur, jou taal, wie en wat jy ken en vele meer wat daaraan gekoppel kan word.